Welkom, dit is Spreuke tyd, wysheidstyd. Ons gesels saam met mekaar al vir die afgelope, dit is nou vanavond ons 6de week, uit wysheid, uit die Spreuke boek. Ons het klompie lyne met, uit die groot boek met mekaar al gedeel, en soos wat ek elke keer so skuldig voel na die tyd, voel dit net vir my of ons so aan die oppervlakte van hierdie asemrowende wysheidsboek van die Here met sy 31 hoofstukke krap. Ek dink ons weet al 'n klompie dinge oor wysheid ten minste, wat ons geleer het, wat in die teks is, dat wysheid ewig is, dat het gegrond is in die Here self, wat ek dink 'n geweldige belangrike ding is om te verstaan van Spreuke se wysheid, dat het ewig is, dat het deel van God se wese is, dat het gepersonifiseer word in vrou wysheid, in hoofstuk 8 en 9, dat dwaasheid ook aards is, tydelik en sleg. En ons het verlede keer so 'n bietjie ingeloer by die 5 soorte dwaase wat die Spreuke boek met name ken. Jy is nie sommer net dwaas nie. Jy is of 'n ligsinnige dwaas, of jy is 'n imbesiel, of jy is net eenvoudig 'n slegte dwaas. Maar Spreuke weet daar's dwaase wat eenvoudig net onleerbaar is. Dis min of meer die slotsom oor dwaasheid. En daarom sê die Spreuke boek dat 'n wyse persoon moet weet hoe om met dwaase om te gaan. Bedoelende, hulle is nie eintlik leerbaar nie. Net die Here weet ons in vandagse taal kan 'n volbloed dwaas verander. 'n Totale ligsinnige, 'n totale spotter, 'n totale haatdraande prater. Daardie soort dwaase is daar om jou grense te trek, boundaries soos die Engelse sê, hou hulle aan die ander kant. 'n Wyse wat al sy of haar energie spandeer om 'n dwaas te probeer leer, moet self die vrugte van so 'n dwaase besluit dra. En ek het genoem dat dis miskien een van ons probleme. Dwaase kry dit reg, dat al die aandag op hulle is. Dit is die ouens wat ons laat sleg voel, as ons nie genoeg aandag aan hulle gee nie. Dis daai mense wat vir jou sê, ek het geweet, Hubert, jy sal my ook in die steek laat. Almal het dit gedoen, en ek het maar geweet, jy sal dit ook met my doen. Niemand gee vir my om nie. Bodemlose putte, maak nie saak wat jy bo ingooi nie, hulle lek altyd dwaasheid onderuit. Ons almal was al slagoffers van dwaase. Die punt is, moet hulle nie vermy nie, bedoelende lelik en ongeskik en liefdeloos wees nie, dis nie wysheid nie. Wysheid is net om te weet, jy mors nie jou energie op hulle nie. Jy spandeer jou tyd soos wat ons almal vanaand saam met mekaar rondom die Here se woord doen en met die Heilige Gees as ons leermeester, saam met wyse mense, leerbare mense. Goed. Nou, vanaand by ons laaste aand wat ons in Spreuke is, wil ek graag veral 3 dinge saam met jou deel. Eerstens die klem in hoofstuk 10 tot 22 waarop ons fokus die afgelope tyd val. Wil ek graag 6 uitsprake oor die Here uithaal, wat vir ons God se posisie teenoor wysheid plaas. Vervolgens wil ek praat saam met jou as ek mag oor hoe die Spreuke skrywer in hoofstuk 10 tot 22 met name werk oor die mond, omdat daar 60 uitsprake is in hoofstuk 10 tot 22 oor hoe praat 'n mens. En dan ten slotte is daar nog 'n stukkie tyd oor as 'n draai maak. Ek dink ons moet daarby uitkom by die wyse vrou van Spreuke 31, wat die kulminasie, die samevatting is van die hele boek Spreuke, wat beliggaam word in 'n vrou. Ekskuus meneer, 'n vrou. Ja, 'n vrou het wysheid. So ons gaan daarby stil staan by my wysheid heel aan die einde. Goed. Ons begin met 6 uitsprake wat ek graag saam met jou wil deel oor die Here se posisie in verhouding tot wysheid. Hier is die eerste ene, Spreuke 16 vers 2. Ek gaan dit elke keer lees, hierdie 6 uitsprake, en dan net saam met jou vir 'n oomblik daaroor reflekteer. 16 vers 2. In sy eie oë
is alles wat de mens doen recht. Maar die Here onderzoek die gezindheid. In een vers wat samen dit loop, 21 vers 2, spreek 21 vers 2 sê die volgende: in sy eie oë is alles wat de mens doen recht. Maar die Here toets die gezindheid. Je hoor het link aan vir die selle. So hier is die eerste belangrike les wat ik oor die Here leer. Al eet jij al die wijsheid in pacht, al is jij die wijste persoon op aarde, al gee jy Salomo opdraande, dit is nog steeds God wat boven wijsheid staan. Je kan God niet deur grond nie. Jy kan niet zeggen: aha, nou verstaan ik God. God is niet deur grondbaar nie. En daarom, al doen jy selfs reg, moet jy nog steeds weet, jy moet voor God rekenskap gee. Daarom, vooral in die Nieuwe Testament, vooral in die Jakobusbrief, wat ook met wijsheid werk, en ook recht hier die Spreukeboek, is een van die basiese kenmerken van wijsheid, nederigheid. Jakobus sê in Jakobus 4, onderwerp julle aan God, en die bose sal van julle al wegvlug. Die een ding wat die bose nie kan vat nie, is nederigheid. Ons sê dit te min vir mekaar. Die een ding waarop hy floreer, is hoogmoed. Die bose, die Satan, kan nederigheid nie uitstaan, want hy het nie gegrepe op nederige mense nie. Hulle is leeg van hulle self en vol van God. Maar hoogmoedige mense is vol lig, vol wind, vol van die boses en nonsens. Vol van hulle self, ego's buitebeheer, dwaas. En daarom, een wijze mens weet, selfs al jaag ek wijsheid my hele lewe, God toets die gesindheid. Ons eerste twee uitsprake oor God in hoofstuk 10 tot 22, dat is baie, maar oor God wat met die wijze praat. Volgende, Spreuke 16 vers 9, ek lees dit: een mens beplan sy pad, maar die Here bepaal hoe hy loop. Ek hou gereeld bybelskole oor Godse wil, ook op die oomblik. Ek sal nie einde daarvan sê by 'n ander gemeente oor Godse planne en sy wil. My lewe lang worstel ek en soek ek lig uit die Here se woord oor hoe Godse wil werk. Dikwels word hierdie tekst verkeerd gebruik en teen my kop gegooi. Sien daar, Stefan, daar staan dit, jy kan maar plannetjies maak, maar God het besluit wat het is. Dis nie wat het sê nie. Hoor weer, 'n wyse mens beplan sy pad. Hier gaan het oor wysheid, maar God bepaal hoe hy loop. Dis 'n mysterie. Jy wat wys is, kan al die regte dinge doen. Jy kan nederig wees, jy kan raad vra by ander mense oor die pad van die Here. Jy kan let hoe ander wyses dit doen. Jy kan hard werk, een van die kenmerke van wysheid. Jy kan armes help, een van die kenmerke van wysheid. Jy kan 'n wag voor jou mond hê, een van die kenmerke van wysheid. Maar dis nie te sê, jy gaan nou precies elke dag weet hoe om te loop nie. Dit is die Here wat het moet bepaal. In Nuwe Testamentiese taal, Johannes 14 vers 6, waar Jesus sê, ek is die weg, of die pad, die waarheid en die lewende pad. So, hou jou oog op my, ek sal die koers bepaal. Ek onthou daar 'n lied in die kerk en 'n seker reghoek om te sing, Here, wys u my die pad. En is reg, ons vra ook vir die Here pad, maar die Here sê, ek is die pad. So doen jy die wysheidsding en ek bepaal jou koers. Wysheid maak nie dat ek klinkklaar antwoord het op alles nie. Ek moet jou teleerstel. As jy gedink het, as jy nou wysheid baas geraak het, gaan jy weet, jy gaan nie. Die Here bepaal, maar dis die goeie nuus. Ek rus in God se pad. Psalm 1, waarmee die psalmboek begin. Dit gaan goed met die mens. Wat nie die raad van goddeloos is, volg ligsinniges, die ligsinnige van wie ons laas week gepraat het, saamspan en saam met sondaars sit nie. Maar wat in die Here se woord vreugde vind, dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat by die waterstrome geplant is en wat op die regte tyd vrugte dra. Soos die goddeloses nie. Hulle pad, hulle is soos kaf wat deur die wind heen en weer gewaai word. Daarom sal hulle nie kan handhaaf op die dag van die Here nie. Waarlik, die Here lei die regverdiges op hulle pad, maar die pad van die goddelose lei tot ondergang. So begin die psalmboek, Psalm 1. So moenie dink, jy weet precies nie. Jy gaan lewenslank by 'n virke in jou pad aankom en jy weet nie
Maar weet, as jy doen wat God doen, die regverdige se pad is uiteindelik 'n pad van die Here. So, dis ons derde uitspraak. Spreuke 16 vers 2, 21 vers 2 het ons gelees, nou 16 vers 9. Ek bly ook na hoofstuk 19 vers 21 toe. Al maak 'n mens hoeveel planne, wat die Here besluit, staan vas. Jou planne en Godse planne is nie altyd dieselfde planne nie. En mense het duisende planne, maar die plan van die Here voer deur, kolf deur. Dis wat die Nuwe Testament ons leer. Ja, Godse plan is Jesus, sou die Nuwe Testament sê, Johannes 6. Godse plan geluk. Jy kan dit nie keer nie. Sondag gaan ons stilstaan by ons sondagoggend erediens by Jona. Jona wat sê my plan, nie Godse plan nie. God voer sy plan uiteindelik met Jona deur. Wanneer die Israeliete uit Egipte op pad gee, is dit Godse plan hulle moet in Egipte kom. Dit vat hulle 40 jaar. Menslik gesproke moes dit hulle klompie maande gevat het. 'N jaar, wat ook al. En daar vat dit hulle 40 jaar. Maar God se plan voer deur. Goed. Spreuke 19 vers 21. 20 vers 24. Die vyfde groot teks wat deur al die wysheidstradisies vleg. Die Here bepaal 'n mens se koers. Hoe sal 'n mens weet waarheen hy moet gaan? Die Here bepaal. Nee, dis nie noodlot nie. Dit sê baie mense jou strepe is getrek, wat moet gebeur sal gebeur. Everything works out for a reason. Everything happens for the best. Keiser, asera. Dis nie wat die Spreukeboek sê nie. Dis nie noodlot nie. Daarvoor moet jy na die Griekse, Romeinse mitologie toe gaan. Daarvoor moet jy Zeus gaan lees en Homeros se boeke en die Stoïsynse filosowe. Alles gebeur met 'n rede. Dis nie wat die Spreukeboek sê jy kan doen wat jy wil en dis so nie. Hy sê weet net een ding. Die Here bepaal jou koers. Jy doen wat reg is en God sal jou op die pad hou. Oog, en dit bring vir my baie vryheid in my lewe. Ek glo God bepaal my koers. As ek doen wat ek moet doen, as ek hom dien, hom aanbid, is my lewe op God se koers. Gebeur my lewe in God se wil. Is ek nie 'n noodlotproduk nie. Goed. En dan 20 vers 30 tot 31. Ek het nou die verkeerde teks daarbye. Dit kan verseker nie wees die teks wat ek nou daar neergeskryf het nie. Dit is 21 vers 30. 21 vers 30 en 31. Teenoor die Here geld geen menslike wysheid, insig of besluit nie. Perde kan afgerig word vir oorlog, maar dis die Here wat die oorwinning gee. So ergens in hierdie misterie waar mense verantwoordelikheid het, vleg God ook. En geliefdes, Paulus sê dit in Romeine 11 en hy haal Jesaja aan dat God is ondeurgrondelik. Ten diepste kan ons God nie verstaan nie. Maar ons weet ons is nie uitgelewer nie. Maar ons weet aan die ander kant ons is ook nie die produkte van die noodlot nie. Dis nie asof ons marionette is en God trek die touwtjies en ons is maar net willoos nie. Maar ergens as ons kant bring, is die Here ook besig om sy plan deur ons lewe uit te voer. En ek stem glad nie met mense saam, jy sal dit eers eendag weet nie. Iemand sê nou die dag as ons doodgaan, dan sal ons weet wat was die Here se doel vir ons lewe. Toe sê ek, "Wat? Wil jy eers dood wees voordat jy weet hoekom lewe jy?" Dit klink na vir my na 'n beteterde situasie. En daarom breek ek nie my kop te veel daaroor nie. Ek sorg dat ek aan God gehoorsaam is, dat ek die wysheid inoefen. En elke dag sê ek, Here, ek is reg vir u pad. En elke aand as ek op my knieë staan of op my bed bid, dan kyk ek terug en ek sê, dankie Here. Dit was u pad. En nou as ek gaan slaap, hou my in u hande en as dit u wil is, môre vat ek u pad. Aan die einde van die dag as ek terugkyk, is alles genade. En vandag môreoggend as ek opstaan, sê ek, Here, daar lê 'n berg voor of 'n lang pad wat ek moet klim. So voor my 'n uitdaging, agter my genade. Die ses groot lyne van Spreuke 10 tot 22. Wat min of meer sê, doen jy wat jy moet doen en dan weet jy, God sal sy plan in jou lewe op sy maniere deurwerk. Dis ons eerste groot lyn vanaand. Ons tweede tema waarby ons stil staan, mond, die mond. Die groot probleem
die mond? Wat doen ons nie alles met ons lippe nie? Ek het sommer so 'n klompie tekste hier by my saamgetrek, net oor dwaase se praatjies. Ek gaan sommer vanaand vir jou lees uit Spreuke 10 tot 22. En ek het sommer so die boodskapvertaling wat ons gedoen het saamgevat. Net eers om vir jou te sê dwaase, en dan wil ek skuif na 'n paar riglyne, so hoeveel het ek uitgehaal, so 4 of 5 riglyne oor hoe wyse mense moet praat. So ek hoor net wat, sommer net so vinnig, hoe klink dwaase se praat. Spreuke 10 vers 7. Slegte mense se woorde is vol haat en geweld. 10 vers 18. Wie iemand haat, vertel liegstories oor hom. Skinderpraatjies is typies van 'n dwaas. 11 vers 9. 'n Dwaas of 'n ongelowige verwoes ander met sy woorde. 11 vers 11. 'n Slegte mense woorde en dade laat 'n gemeenskap lei. 11 vers 13. Iemand wat skinderstories loop maar versprei lap geheime uit. 12 vers 6. Goddelose mense se woorde lei jou in 'n lokval. Dit wil jou seermaak. 12:22. Die Here haat liegstories. 12:23. Dom mense blaker die bietjie wat hulle weet vir almal uit. 13:3. Kletskous praat maklik sy mond verby en beland in moeilikheid. 15:1. Skerp woorde maak mense woedend. Vlaimskerp woorde breek mense, 15 vers 1. En wat daarop volg. So ek het sommer net so vinnig uittreksels gemaak. Dwaase se woorde, het ons ook laasweek gesien, is dodelik gevaarlik. Nou, ons wil vanavond uit die 60 opmerkings, ek sê weer tussen Spreuke 10 en 22, hoofstuk 10 en 22, is daar 60 opmerkings oor die mond. En ek nou sommer so klompie oor hoe dwaase klink met jou gedeel. Maar ek wil begin met, ek het so 1, 2, 3, 4, 5 dinge uitgehaal oor hoe 'n wyse mens praat. Hoekom woorde op 'n wyse mens se lippe begeerlik is. Hier is die eerste ding. Hier is die eerste punt. Na ons 6 uitsprake oor hoe God sy wil op 'n misterieuse, groot, bonatuurlike manier as die Almagtige in 'n wyse mens se lewe deurwerk, ook te midde van dwaase sy doel bereik. Sê ons vir mekaar vervolgens, ons woorde is belangrik. Lees gou 'n klompie dwaase tekste, nou is ons eerste punt oor die begeerlikheid, die kosbaarheid van wyse woorde. Nou, die een ding wat die ekonomie vir ons sê, hoe skaarser iets is, hoe duurder word dit. Ek weet nie of dit 'n goeie voorbeeld is nie, maar ek lees nou die dag wat 'n ou klaar, net so nou met die toesluittyd van wyn en alkohol verkope, dat hy R800 vir 'n bottel wat ook al betaal het, een of haar duur soort alkohol. En ek dink myself, dis hom verskriklik. En ek sê dit vir 'n vriend van my en hy sê, ja, dis my aanbod en aanvraag. Maar hoe skaarser iets is, en dis nou tragies as dit nou alkohol is, maar hoe skaarser iets is, hoe duurder word. En dis presies die punt van Spreuke. Spreuke sê, die skaarste item wat daar is, is wyse woorde. Daarom borrel dit oor van die kosbaarheid van wyse woorde. Kom ons gaan nou eers so 'n bietjie deur 'n paar tekste. En die begeerlikheid van wyse woorde. Ek lees nou in hoofstuk 10 vers 20. So ek nou net weer so terugblaai soos hierdie wil ek sommer net saam met jou lees. Die woorde van 'n regverdige is die fynste silwer werd. Ek gaan nou nie die teenstelling lees nie. Die woorde van 'n regverdige is die fynste silwer werd. As jy 'n regverdige hoor, praat hulle lewe. Geen wonder nie Jesaja en Paulus in Efesiërs 6 en Jesaja op 'n paar plekke sê hoe mooi klink die voetstappe van die wat goeie nuus bring. Ek moet sê, ek het al so baie keer gewens dat, ek weet nie of ek dit mag sê nie, dalk is dit 'n dwaase opmerking, dat baie predikers dit verstaan. Want baie keer klink dit vir my dat hulle bring slaapboodskappe en hulle het nie entoesiasme nie en dit voel vir my baie keer, dis net 'n oordeelswoord. Maar hoe mooi klink die woorde van iemand wat wysheid bring. Dis begeerlik bo alles.
En dan begeerlik in Godse perspektief bedoel, die suiwer begeerte, die soeke na ware wysheid bedoel ek. Daarmee saam, hoofstuk 20 vers 15, of ek sien ook, hoofstuk 20 vers 15, wil ek ook een woord lees oor die begeerlikheid van wysheid. Daar is goud, daar is edelstene, maar om met kennis van sake te praat is nog kosbaarder. Hey, hoor het gauw weer. Daar is goud, daar is edelstene, maar om met kennis oor sake te praat, dis nog kosbaarder. So, wysheid, die begeerlikheid van om met insig te praat, om so te praat dat mense sê, aha, ek het verstaan. Daar is my iets opgegaan. Dit is begeerlik. Ek lees hiermee saam met die begeerlikheid van wysheid, Spreuke 16 vers 24, daai aangrypende woorde, aangename woorde, is soos honing, soet en geneeskragtig vir die mens. En weer een keer, kan ek dit net weer sê, die Spreuke skrywer, en ek skies, ek wil nie op nou dit weer een keer te sterk sê nie, maar ek hoor in baie kringe is daar hierdie soort dinge, so spreek lewe en spreek dood, asof dit automatisch is. Dit klink vir my, ek skies, soos Grieks-Romeinse magie. Ek onthou, ek moes op stadium moet van ons nagraadse studente nog in toe neerslas, het ek saam die ouens antieke magic tekste gelees, en toe gewys, want in Handelinge 19 lees ons daarvan in Efese, dat van die Christen hulle toerboeke verbrand het. En dit was wyd verspreid in die antieke wereld, magic. En jy het deur jou woorde vloeke op mense gesit. In die eerste plek is vloek vir ons 'n lelike kras woord, oor dit ook. Maar primair in die Bybelse wereld was 'n vloek, ek het met my mond iemand se lewe ingeperk deur een of ander godheid of deur een of ander krag wat ek white magic of black magic het. Dis nie Spreuke nie. Die krag in my woorde is nie, ek bind jou deur my woorde, of my woorde het toorkrag nie. Dit is doodgewoon, wanneer ek die Here se taal het, deur sy gees, is my woorde soos honing. En is dit nie waar nie? Ek wil jy hoor, mos nou elke dag dwaase woorde. Jy hoef ook nie ver te soek nie, jy sal weet, waar oorals is dwaase aan die woord. Aangename woorde soos honing. Kan nie genoeg daarvan kry nie. Kan nie genoeg daarvan kry nie. So soet en genees krachtig vir die mens. Spreuke 16 vers 24. 15 vers 2. Terug na hoofstuk 15 vers 2. Die woorde van wyse mense maak kennis iets begeerliks. Wyse mense wat kennis iets begeerliks maak. Vers 23. 'N mens vind vreugde daarin as hy die antwoord het, wat is beter as die regte woord op die regte tyd? Ah, as jy nie teenwoordigheid is van wysheid. Dis so skaars soos hoendertande. Dis op uitverkoop, goedkoop woorde. Almal praat dit, dis nie 'n kuns nie. Ek sê nou heilig vir 'n ou, dis nie 'n kuns om te vloek nie. Hy weet nie wat hy sê nie, want die man praat Grieks en Afrikaans die mekaar en enige ander taal. Ek hoor net sterretjies en vlammetjies toe die man praat. En hy sê vir my, ag, ekskuus, ek weet, jy is mos een of haar geestelik, ek is nou jammer. Ek sê vir meneer, weet jy wat, ek is nie die juffrou wat goeters op jou tong gaan gooi nie. Ek sê, maar weet jy wat, kan ek jou uitnooi na 'n wêreld van keurig praat, en dit beteken nie, net om op te hou vloek nie, ja, dit ook. Maar jy het eintlik nog net die helfte gedoen, mos het ons mekaar sê, as jy ophou vloek het, maar dis om keurigheid op jou tong te hê. Ek sê, meneer, as jy vloekwoorde nodig het om verduidelik, dan het jy nog nie die lewe baas geraak nie. Dis om voor die Here en tussen ander met wysheid te praat. Raak dit baas. So, die begeerlikheid van reg praat. Tweedens, en hiermee saam, om die regte tyd die regte ding te sê, Spreuke 11 vers 9, dit bring redding vir die wyse. Ek kan nou nie al die tekste deurgaan nie in detail nie, want ek hou my tyd op. So die eerste belangrike tema as ons oor die regte woorde praat, is die begeerlikheid van regte woorde, die skaarsheid daarvan. Raak dit baas. Wees daar die persoon in die huis wat wys praat, sag praat, nie 'n sagte woord het, 'n wyse woord het, 'n begeerlike woord het.
Tweedens, dit het groot effect. Rechte woorden het groot effect. Niet toerkracht, nie, maar effect. Een zachte woord wat woede bedaar, 15 vers 1. 16 vers 13. Ek moet het sommer lees. Eerlijke mensen, die koning hou van mensen waar die waarheid praat. Vers 14. Die woede van die koning draagt die boodschap van die dood. Een wijze mens brengt woede tot bedaren. Zo so je praat woede stil. Letterlijk. Zachte woord. Woede stil gepraat. Tel tot 10. Een paar mensen zal zeggen: die van Jezus kol al mee. Afgelopen week het ik een paar keer niet tot 10 getel nie. Zo, ik zeg dit vanavond voor mijzelf. Maar die effect van woorden. Dit keer woede. Dit keer woede. Dit, 25 vers 15. Wanneer jy aanhou praat, ek wil toch net daarop nader trek en lees, met geduld kan iemand in een machtspositie tot ander insig gebring word. Met een voorzichtige benadering op jou tong bedoel hy, word weerstand afgebreek. Dan woorde, woorde het effect. Jy dink het het nie, jy kan een koning, jy kan een regeerder, jy kan een halstarrige mens dier voorzichtige praat, dier wijze praat, tot insig kry. Ek dink gou die story, ons het tyd, nou, jy genoem sy so 5 minute langer aan gaan vanavond. Van die, die ou koning, wat papegaai gehad het. En toe sê hy, die dag as iemand by hom kom en sê, die papegaai is dood, word daar die man of vrou doodgemaak. En toe op een dag, toe kom jy van die dienstnegte na het lompjaar, en daar lê die papegaai voete in die lig, mors dood. En toe weet hy, die ou wat die boodskap vir die koning bring, is self dood. Maar al onthou toe die konings, die Engelse woord jester, die nar, maar jylle weet, dit was die konings wereld iets anders, die, hulle kon gewoonlik wegkom met een bykie meer. En hulle gaan naar die koningse jester toe en sê, die koningse papegaai is dood, maar niemand kan het van hom sê nie, dan is ons ook dood. En hy sê nie, ek sal een plan maak, en hy gaan naar die koning toe en hy sê, koning, jy moet gauw kom kyk, jou papegaai is in die hemel. En daar stap die koning na sy papegaai toe, en daar lê die papegaai voetjies in die lig, mors dood. En die koning sê, man, hy sê nie, jimmel, die papegaai is dood. En die jester sê, koning, jy moet doodgemaak word. Jou woorde was, die ou wat sê, die papegaai is dood, sal self doodgemaak word. So koning, jou kop moet af. En daar besef die koning, hy is gevang deur sy eie jester, deur wysheid. Maar dis hoe wysheid werk. Jy kry die regte woord op die regte tyd en dit skuif. So, dis kostbaar, dit bring groot verandering. Die effect daarvan, derdens, dit leer van mense kennis. Ek sien sommer in Spreuke 13 vers 14 en 16, ek laai so terug, hoofstuk 16 vers 21, die beste manier om kennis oor te dra, is het om het met wysheid oor te dra, vers 21. Een mens wat met wysheid bedeel is, is verstandig. As hy sy woorde recht kies, kan hy ander mense leer. Vers 23, wyse mens praat verstandig en kies sy woorde sodat hy ander leer. Het word twee keer herhaal. Vers 21 en vers 23. Leer deur jou woorde, leer met wysheid. Leer met wysheid. So wysheid is begeerlik, maar is skaars, wyse woorde. Tweedens het ons gesien, dit het groot effect, dit kan woede bedaar, dit kan mense van planne laat verander. Derdens, dis die manier hoe jy leer. Jy leer nie net feite nie. Jy leer het met wysheid. So jy gaan dink, hoe dra ek iets oor? Ek wil nie net feite oordra nie. Die kerk is die plek waar die meeste feite het. Daar is nie een plek wat betere, meer betrouwbare feite het nie, maar het lyk nie of dit die wereld verander. Ek het een dag vir het lomp predikante gesê, julle die suiwerste leerstellinge, ek kan het so uitrol al die feite wat julle leer en glo en bely. Nou veg julle om het nog suiwerder te sê. Lyk het veel of die wereld verander? Kort ons nie wysheid om die regte feite oor te dra nie. Die regte woorde nie. Laat my dink, maak my bekommerd. Eerlikheid loop saam met wysheid. Vierdens, wyse mense is eerlik. Ek sien in 19 vers 22 en so aan die klem op 'n eerlike getuie. 14 vers 5 lees ek die volgende. Betroubare getuie lieg nie. Valse getuie vertel een leuen na die ander. Vers 19, vers 25, dieselfde. Een betrouwbare getuie red levens. Hoofstuk 19 lees ek nog iets. 12 vers 19 althans. Die waarheid hou vir altyd, die leuen
net vir 'n oomblik, vers 22, die Here te afskei aan die leenaar, sy hou van betroubare mense. Praat die waarheid. Dis die beld van geregtigheid, sê Paulus. Die beld van die waarheid, althans, in Efesiërs 6. So, jou woorde is skaars, dis begeerlik, dit bou op. Dis 'n manier om inligting oor te dra, so moet wyse mense doen. Jy doen dit altyd eerlik, dan vermaan jy. Wyse mense vermaan. Prediker 7 vers 5, ek dink so vinnig aan die prediker. Prediker 7 vers 5 sê, dis beter om na die teregwysing van 'n wyse persoon as na 'n dwaas se komplimente te luister. Ander wyse mense jou vermaan, moet jy luister. Die Nuwe Testament, ek het 'n paar Nuwe Testament tekste aangestippel. Paulus sê in Kolossense 3 vers 13, verdra mekaar en vergewe mekaar en vermaan mekaar in wysheid. Vra Kolossense 3 vers 16. Vermaan mekaar in wysheid, Kolossense 3 vers 16. So, wyse mense het die guts om vir iemand te sê, moenie. Vermaaning beteken nie, jy skree op iemand nie. Onthou, jy kies jou woorde met wysheid. Ek hoef nie op iemand te skree om hulle te vermaan nie, maar 'n wyse persoon het die moed om vir iemand te sê, jy's verkeerd. Jy moet beter doen. Skerp jou lewe op. En dan bemoedig dit ook mekaar. Wyse mense bou mekaar op, 1 Tessalonisense 5 vers 11. Bemoedig mekaar, bou mekaar op. So, dis soms so vinnige voelvlug oor die krag van 'n wyse se woorde. Kom, ek vat dit weer. Dis begeerlik, dit het geweldige effek, sagte woorde ensovoorts, vriendelike woorde kan selfs 'n koning skuif. Dis die manier hoe jy moet leer en onderrig deur wysheid. Wyse mense is eerlik, wyse mense vermaan en wyse mense bemoedig intentioneel. Dis goeie woorde, dis goeie taalgebruik. Ons sluit af met Spreuke 31 vers 10 tot 31. Die wyse vrou. O, almal weet van my wysheid aan die einde van Spreuke 31. Sommige net so een of twee vinnige opmerkings. Die slim ouens wat dik boeke op Spreuke skryf sê vir ons, jy kan nie hierdie vrou van Spreuke 31 lees los van vrou wysheid in Spreuke 8 en 9 en vrou dwaasheid wat ook daar genoem word. En die verleidelike vrou, onthou jy van Spreuke 5 tot 7, wat die jong man wil verlei. Vroue speel 'n geweldige rol in Spreuke. En die boek sluit af om te sê, die vrou is die beliggaming van wysheid. Anders as die prediker in Prediker hoofstuk 7 vanaf vers 28, waar hy sê, hy kan nie een wyse vrou kry nie, is die Spreuke boek se antwoord, ek kry net onder vroue een wyse vrou. En hy sê niks vir die mans nie. Ag, die punt is nou maar net, die vrou is die beliggaming. In hierdie tyd waarin ons lewe, waar vroue so ly, waar ons weet in ons eie land word elke 3 ure 'n vrou vermoor, waar vroue seksueel so misbruik word in baie plekke en kinders, en waar ons ook uit 'n tradisie uitkom, ook in die kerk ongelukkig, waar vroue gesien en nie gehoor is nie. Dit is nie Jesus nie. As ek baie tyd gehad het, sou ek jou graag deur Jesus se tekste wou vat om te wys Jesus het vroue weer herstel tot hulle oorspronklike skepingsrol waar 'n vrou die helper vir die man is. Is dit nie wat Genesis 2 vers 18 sê? Ek sal iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. En nou word die vrou as die rolmodel van wysheid genoem. En sy is eintlik die beliggaaming van alles wat ek in die boek Spreuke gelees het. Spreuke 10. 'N Knap vrou is baie werd. Baie meer as edelgesteend is. En dis presies wat in hoofstuk 3 vers 15 gesê het. Soek wysheid soos jy edelgesteend is soek. En dis die wyse vrou. 'N Wyse vrou is soos die edelgesteend is van Spreuke. En ook baie meer as dit, 'n knap vrou. Spreuke 31 vers 11 en 12, haar man steun op haar en kyk op na haar. En dit is presies wat ek in Spreuke 12 vers 4 hoor. Knap vrou is die kroon van die man, letterlik. Dis hy tannie in my big fat Greek wedding wat gesê het, the man might be the head, but the woman is the neck that turns the head. Spreuke sê, dis nog beter. Jy kan maar na 'n man kyk, maar die kroon, nie
sy sit op sy kop, en dis wat die mans daarmee gemaakt het. Maar een ware vrou, die wijze vrou is die kroon, is die hoogtepunt van die man. Nee, nee, die man is toe nou nie die baas nie. Hy is nou maar net die kop, die kefale, nie die baas nie. Het is jammer dat ons het vertaal het met hoof terloops, Efesiërs 5, maar dit is een ander gesprek. Die Griekse woord is kefale, die man is die kop. Maar Spreuke sê, die vrou is die kroon op die kop. Mooi, nee? Mooi, nee? Ja, ja, nee, ja. Goed. En die man steun op haar, vers 11 en 12 van Spreuke 31. Een man het een vrou nodig om mens te wees. Ek sê aldag, as jy mos nou Genesis 2 lees, dan word Adam die hele tyd, dit is maar die Hebreëse woord vir mens, totdat die vrou geskep is, dan eers word die mens een man genoem. Ek onthou ook vertel het een hand by een manne saamtrek, en een man is so kwaad vir my, hy sê vir my, wat is nonsens is dit? Ek sê, is maar nou net in die Bybel, ek weet nou nie of jy dit nou al gemis het nie, maar die mens, Adam, word eers Ish, man genoem, as God vir hom een vrou gegee het, en daarom Spreuke 31 vers 11 en 12, een man steun op sy vrou. Ons kan nie alleen nie, ons is useless, ons mans. Ons het een vrou nodig, een kroon nodig, een wijse vrou, wat dier die Here gegee word, wat ons leven ryk en vol maak. Nou ja, as ons nie getrouwd is nie, vrouwe is dit in hulle self ook. En een vrou hoef ook nie getrouwd te wees om dit te doen. Ons waarde lê, die waardige vrou se waarde lê in haarself. Sy bring vir hom net voordeel, nou word haar vertel hoe hard die vrou werk. Hoe sy haar met wysheid soos die vrou, kry ons die beeld terug van die luiaard wat net met gevoude armpies sit, die wyse vrou werk. Sy word die hoof van die ekonomie. Ek weet nie hoe die Jode dit gemis nie, want vroue se plek was nie huis. Maar hierdie vrou doen besigheidstransaksies. Sy oorweeg die waarde van 'n stuk grond, vers 31, en koop dit. Dis nie man se wêreld nie. Vrouens, die vrou het hier die finansiële kundigheid, die insig om wyse sake transaksies te maak. Ai ai ai, hoe is vroue nie afgedruk uit hierdie rol uit nie. Haar hande staan vir niks verkeerd nie. Vir niks verkeerd nie, dis allemaal mooi nie. Afrikaanse spreekwoord geword, Spreuke 31 vers 17. Sy weet, en dan werk sy nog dier die nag ook. So, veel van ons het nie maas gehad, wat as ons gaan slaap het dier die nag gewerk het. Wat, as ons opgestaan het, dan was die kos daar. Wat het plus hulle hande deurgewerk het, so dat ons, ek dink in my eie ma, wat al lang al dood is, wat klip hard gewerk het, jare later, as wat sy moes, so dat haar seuns deur die universiteit kon kom, ek eer haar, ek sal eendag genoeg vaak aan dankie sê, as ek haar weer by die Here sien. Dis 'n vrou wat trots is op haar kinders, wat haar huisgesin leiding gee. Sy hou toesig oor haar huisgesin. Dit is nie soos hierdie verkeerde tekste, die man is die baas van die huis nie. Gedoorie waar, en is nie vanaanse gesprek nie, maar ek hoor altyd die man is die priester in die huis, dan denk ek altyd, waar het julle dit gelees? Nergens sê die Bybel, die man is die priester, en dit is stories wat ons ingelees het. O, sê nou, dat vir my is liberaal, ek sê, nee, omdat ek die Bybel ken en jy nie, is ek liberaal. Godse woord sê, die Nuwe Testament sê, ons is almal priesters. Almal, mans en vrouwe word aangespreek as priesters. En hier hoor ek, die vrou is die hoof van die huishouding. Sy hou toesig oor haar huishouding, vers 27. Haar kinders prys haar, haar man bewonder haar. Daar is baie knap vrouwe, maar jy oortref haar. Haar roem sal groot wees in die stad. Sy is ons rolmodel. Sy is jou en my held. Wil jy weet hoe moet jy gaan lewe? Daarom spreek jy 31 vers 10 tot 31 in die Bybel. As jy wil weet, hoe lyk wysheid? As jy een rolmodel wil hê, as jy iemand wil hê na wie jy moet opsien, gaan lees hierdie teks, gaan lees hoe die vrou dit doen, hoe huis op haar steun, hoe sy haar huis red, hoe sy haar besigheid doen, hoe sy omgee vir ander mense, hoe sy hard werk en geen eer wil hê. Nee, dis nie tannie, ekskuus dat ek leef nie, stil geslaan en stil gestamp nie, dis 'n sterk vrou hierdie, dis 'n vrou met die Here se wysheid, opgerig deur God, gerespekteer, iemand wat guns het by God, by haar familie en haar mense. Wat 'n vrou. Dis wysheid. Wysheid. Ons is daardeur. En ek vra om verskoning, ek het net gekrap aan die oppervlakte. Maar ek wil graag sê, gaan soek in die boek na wysheid.
het begin met dien van die Here. Onthou Spreuke 3 vers 7, moet nie denk jy het alle wysheid in pag nie. Wees nederig. Maar God zal jou op zijn pad leiden. Maak jou plannen. Maar als je in Godse pad stapt, Psalm 1 ook, zal hij jou leiden. Zet de wacht voor je mond elke dag. Wees voorzichtig met dwaasen. Zorg dat waar allemaal één ding zien, jij ook die kant van wijsheid zien. En dit doen. En als je niet weet hoe wijsheid lijkt niet, gaan lees elke dag Spreuke 31. En word daar die man, daar die vrouw, wat je leven modelleer op die vrouw van wijsheid. Die vrou van die Here. Dankie Here dat ons vanavond kon reis. Here, ek is so jammer, ek Stefan, dat ek te min weet om hierdie oor te dra. Maar dankie dat daar waar ligte aangegaan het, die goeie Heilige Gees ook my gehelp het en by elkeen was wat dit saam met ons meemaak. Here, gee dat ons U sal dien en in wysheid sal lewe. In Jesus se naam. Amen.